Hoi, welkom by nog 'n sessie in hierdie proses waarmee ons tans besig is in ons kursus van agente van God se seën en hierdie innerlike genesing waarmee ons tans besig is. Kom ons kyk net gou weer na die proses waarmee ons besig is. Ons het vir mekaar gesê daar is gevaarligte in my gedrag, my optrede, my emosies wat vir my sê dalk is daar iets diepers waarna ek moet gaan kyk wat ons wortels noem. En hierdie wortels is ontstaan uit gebeure vanuit my verlede waar ek met mense of situasies te doen gehad het en waarin die Satan gekom het en deur die situasie leuns in my hart kom plaas het en wat jy tans of ek en jy glo oor onsself. En daarna het ons vir mekaar gesê, maar Vader moet deur sy gees en deur sy woord waarheid aan ons kom openbaar, waarheid van hoekom die situasie plaasgevind, hoekom die persoon dan so opgetree het, waarheid van God se liefde, waarheid van sy woord, wie ek en jy in Christus is. En dan vandag, wat ook belangrik is, nadat ons hierdie waarheid van God se liefde ervaar het, binne sy liefde, as gevolg, as ons kyk na Romeine 12 vers 1, op grond van die groot ontferming van God, gee ek myself. Nou dieselfde konsep is hier, op grond van die groot ontferming, die liefde, die onvoorwaardelike aanvaarding van God, gaan ek nou in 'n proses in. Miskien is daar iets wat nog 'n hindernis is in my lewe. En kom ons kyk daarna, hierna kom ons nou by die vervulling van die gees en hoe jy jouself seën en dan is ons klaar met hierdie proses, maar die proses van skoonmaak. Die proses nadat waarheid geopenbaar is. Met ander woorde, ek kom nie in hierdie proses in met minderwaardigheid of met verwerping of wat die situasie ook al is nie. Daardie wortel is aan my geopenbaar en ek het vir Vader gevra, kom genees dit, kom trek hierdie wortels uit, sodat ek genesing kan vind. Daarna kom openbaar u waarheid nou aan my. Hierdie skoonmaak is soos amper soos 'n checklist, 'n lysie wat ek kan deurgaan om te kyk of daar enige hindernisse is wat uit die weg geruim moet word. En hier wil ek ook baie duidelik maak dat daar 'n verskil is tussen die oortuiging van die Heilige Gees en die aanklag van Satan. Indien ek iets bely het en laat staan het, is dit afgevee uit bladsy is skoon gevee. Dit bestaan nie meer nie. God onthou dit nie eers meer nie, sê sy woord. Indien ek herinner word of angstig word oor iets wat ek reeds bely het, dan is dit 'n aanklag van Satan wat jou verder wil afbreek. Die Heilige Gees oortuig baie duidelik, baie sag. Dikwels is daar trane en droefheid by ons. Die Satan kom en hy kla aan met woede en liefde is daar nie in sy aanklagte nie. God is liefde. En al het ek gesondig, bly God vir my lief. Ek kan niks doen sodat hy my minder lief het nie. Ek kan niks doen dat hy my meer lief het nie, omdat hy sy liefde aan die kruis uitgestort het. So ons moet net baie seker maak, is hier 'n aanklag of 'n oortuiging. Nou in hierdie proses van skoonmaak met die waarheid in jou hart, God het my lief, kan die volgende gedoen word. Die eerste aspek wat 'n hindernis kan wees, is dat ek sonde in my lewe huisves, dit wat die Heilige Gees my van oortuig het, wat ek nog nie bely of nog nie laat staan het nie. Miskien kom daar iets uit die verlede op, wat jy net vir die Here kan sê, Here, ek is jammer, ek was verkeerd, ek bely dit, vra dat U my sal vergewe. Daar kan ook woede en bitterheid wees in ons lewe. Wanneer dit in ons lewe is, dan moet ons weet,
dat ons nog nie vergewe het nie. Vergifnis is een van die sake waarmee Christene seker die meeste sukkel. Hier is 'n paar sake wat belangrik is. Ek begin altyd by myself, omdat dit so 'n groot probleem vir myself is om myself te vergewe vir swak besluite, vir dinge wat ek verkeerd gedoen het, vir dinge wat ek aan mense gesê het en gedoen het, wat die situasie ook al mag wees, maar persoonlik was om myself te vergewe 'n groot probleem en daarom moes ek self na die kruis toe gaan. Sê maar die Here Jesus, Johan, die Here Jesus het vir jou gesterwe. Daarom, ek weet jy het foute gemaak, ek weet dit was 'n swak besluit. Natuurlik is baie keer in hindsight, want hindsight, as ek kan terugkyk, is die beste leermeester. Maar in daai oomblik het jy dalk die beste besluit geneem. Maar jy wil, of jy kan jouself nie vergewe nie. Vergewe jouself. Vergewe ander wat leed, wat jou leed aangedoen het, wat jou seer gemaak het, wat jou ingedoen het, wat jou beroof het van dalk miljoene rande se geld, soos wat ons in ons konferensies met manne al te doene gekry het, verskeie sake, maar as Jesus Christus my volkome vergewe het, as sy kind, moet ek volkome vergewe. Vergifnis, luister mooi, vergifnis vind onmiddellik plaas, maar die genesing vind oor 'n tydperk plaas. Daarom, as ek iemand vergewe het, maar partykeer is daar nog daai dolk hier in my lewe, so dit maak nog seer, dan moet ek weet, die genesingsproses is nie voltooi nie, dan moet ek gaan, dat iemand wie ek kan vertrou, net saam met my bid, dat hierdie genesingsproses volkome kan plaasvind. Miskien moet ek ook na ander toe gaan en hulle om vergifnis vra. En dit is baie belangrik dat ons hier die leiding van die Heilige Gees sal vra. Want om vir iemand om vergifnis te kan vra op die verkeerde tyd, kan dalk meer kwaad doen as goed. Ek sou voorstel om te bid dat die Heilige Gees die afspraak maak, dat hy die openheid gee, dat daai dit net so sal wees, dat dit is wat nou gedoen moet word. En dan vertrou ons die Heilige Gees. Jy weet, so baie mense vra in die vierde plek, Here, waar was u? Hoekom het u dit toegelaat? Hoekom het my kind gesterf? Hoekom het my broer, my suster, wat ook al, gesterf? Hoekom het u my nie gekeer toe ek hierdie en hierdie besluit geneem het nie? Ons moet God vergewe, is die sinnetjie eintlik, maar nou moet jy mooi luister. God kan nie teenoor ons sondig nie. Hy kan nie verkeerd doen nie. Daarom is dit my persepsie van wie God is en wat hy moes doen, wat my vir hom kwaad maak, my magteloosheid. Dit is baie keer ons konsep dat God iets soos 'n Superman is, wat net alles moet kom regmaak. Wat vir my moeilik is om vir jou te sê, en wat vir my baie keer om te aanvaar, is dat God meer belang stel in my karakter as in my gerief. Eet, dit is vir my moeilik om baie keer daaroor te dink. Ek wil sommer kwaad word daaroor, maar dis waar. En dan moet ek berus, maar onthou net, ek moet dit uit my systeem uitkry. Daarom is dit belangrik dat ek vir die Here kan gaan sê, Here, u wee is nie my wee nie. U gedagtes is nie my gedagtes. Ek verstaan nie. Daarom het ek kwaad geword. Daarom is ek kwaad vir u. Maar ek vra nie dat u my sal vergewe. En ek wil vir u sê, dat omdat ek u nie verstaan nie, ek wil dit net uit my systeem uitkry om te sê dat ek vir u kwaad was. Maar Here, ek wil hê dat dit nou skoon moet wees tussen ons. Ek wil nie vir u kwaad wees nie. Ek wil berus. Onthou ook, enige verlies plaas jou hele liggaam en wese in 'n rouproses. So jy moet ook jouself vergewe, nie net vergewe nie, jy moet geduldig wees
is eintlik wat ek wil sê met jouself. Dat jy deur hierdie proses gaan, dat daar ontkenning gaan wees, dat daar kwaad gaan wees, dat daar later berusting gaan wees en aanvaarding en rus gaan kom. Weet jy, verlies word nooit reg, dit word beter omdat daar kom genesing, maar daar kom tye wat dit net weer seer maak, maar vergifnis is verskriklik belangrik. Dit is om daai tou af te knip sodat hierdie ding wat jy op sleep te hou, jou nie meer sal rondruk in die lewe nie. Dit is om 'n lijk aan jou vas te hou en daarmee rond te loop en nou net moet jy net laat los. Want onthou, daai naam wat by jou opkom, wie jy nie kan vergewe nie, daai persoon is heeltyd by jou. Baie keer weet daai persoon nie eens meer jy te wrok teen hulle. Hulle gaan met hulle lewe aan. Om jouself vry te laat, om jouself los te maak, is dit belangrik om te vergewe en om die Heilige Gees te vra om jou te help in die genesingsproses. In die gelykenis van die saaier, sê die in die verduideliking, sê Jesus, dit gaan oor bekommernis, daai saad wat in die onkruid gesaai is bekommernis, maar ook hierdie droom, hierdie wens, hierdie smagting na rykdom, na gierigheid, so bekommernis is iets wat ek moet bely, iets wat ek vir die Here sê, Here, U moet my kom help. Ek wil U woord meer neem, ek wil U glo. Weet jy, as ek met bekommernis loop en met hierdie gierigheid rondloop, is daar geen vrug in my lewe nie. En is baie belangrik dat ek bekommernis na die Here toe sal vat en hoor dat hy vir my sê, wees nie bekommerd nie. En dan ongehoorsaamheid. Ongehoorsaamheid is soos voetpaadjies wat ek oorloop en het word kliphard. En dit is kan klein goedjies wees. Daai naam wat by jou opkom, vir wie jy moet bid, of 'n SMS moet stuur, of bel. Baie keer bid ek eers, en dan stuur ek 'n SMS, net om te hoor, gaan dit goed, is jy okay? Weet jy, ongehoorsaamheid maak die stem van die Here stil in 'n mens se lewe. Miskien moet jy teruggaan na daar waar die stem stil geword het en hoor, Here, wys vir my, was daar nie 'n ongehoorsaamheid nie? Want as jy nie, of ek en jy, nie in die kleinste getrou kan wees nie, hoe kan die Here in 'n volgende vir my en jou vertrou met dit wat hy van ons vra? En dan geestelike stokperdjies. Die meeste Christene, en dit is nou 'n sweeping statement wat ek maak, is besig met geestelike stokperdjies. Ons het hierdie onderwerp wat groter waarde het as Jesus Christus. Dit is baie keer die doop of die, wat is daar, die uitverkiesing, of die wegraping, of wat ook al dit mag wees, of, kan ek aangaan, maar ek wil nie afronteer nie, maar ons is so besig daarmee, dat dit wegvreet in ons geestelike lewe. Die Here stel nie belang in wat jy doen, so seer, of wat jy, ja, doen nie. Hy stel wel belang wat jy word. Hy stel belang in intimiteit met hom. Want vanuit in die intimiteit sal die oortuiging groei wat ek moet doen. Maar Jesus moet altyd eerste prioriteit kry, anders vree dit weg in ons lewe. Is Jesus regtig die eerste prioriteit? Of is jy besig met stokperdjies wat jou so besig hou met lees en met goedjies rondstuur en, dat jy nie by die Here Jesus tyd spandeer nie. Dit klink of ek raas. Verder in hierdie proses van skoonmaak, hierdie stokperdjies word afgodsdiens. En as ek die eerste twee gebooie oortree van afgodsdiens, van Exodus 20, rus daar reeds 'n vloek op 'n mens, omdat jy iets bo God stel. Ons kan dit nie doen nie. Ek is 'n jaloerse God, sê hy. Ek eis onverdeelde trou aan my. Hoekom? Want sy liefde brand vir jou. Hy kan nie dit amper verdra dat iets anders
meer aandag van jou kry as wat hy van jou kry, omdat hy jou so lief het. Breek van sielsbande. Sielsbande, soul ties, is daai goed wat ongesonde bande, wat die homeostase in jou verhouding met die Here, selfs in jou huwelik of met vriende, versteur. Sielsbande ontstaan baie keer uit buite-egtelike verhoudings, waar daar seksuele verhoudings is. 'N seksuele verhouding is 'n sielsband wat gebreek moet word. Daarom kry ek hierdie ding nie uit my kop uit. Pornografie, my werk, as ek net heeldag werk, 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 kom daar 'n ongesonde, onbybelse band tussen my en my werk, my en my sport, my en wat ook al. En dit moet verbreek word. As jy meer hieroor wil weet, kan ek vir jou gebede stuur, wat ek nie geskryf het nie, maar wat ek by ander persone gekry het, wat mens bid. Ek dink vooral aan persone wat deur 'n egskeiding is, dat jy die sielsband met jou vorige eggenoot moet verbreek, met jou ex-man en vrou, daai sielsband in die naam van Jesus moet verbreek, sodat jy met jou lewe kan aangaan. Die breek van vows, geloftes, wat ook al ek, woorde wat ek oor myself gespreek het, wat jy baie keer jou so vervies het, en gesê, ek het jou nie nodig nie. Ek het mense nie nodig nie. Ek gaan nêrens in die lewe kom. Dit is nou maar net so. Ek is so gemaak en so laat staan. Ek is lelik gebou. Ek dink aan 'n geestelike leier, wie se vrou verskriklike Derek Prins, ek kon net nie op sy naam kom nie, sy vrou wat verskriklik beenprobleme gehad het. En toe hy en sy daaroor bid, toe besef sy, toe sy 'n tiener was, en sy so in die spieël gekyk en gesê, "Jes, maar jy het dan maar lelike bene. Jy het net nie sulke mooi bene soos die ander meisies nie." En later in haar lewe het sy hierdie pyne en sy en Derek Prins het dit bely voor die Here en hy het genesing oor haar afgebid en haar bene het gesond geword. Wat is hierdie vows, hierdie dinge wat jy oor jouself en selfs oor ander mense gespreek het? Die breek van vestings. Vestings is denkraamwerke wat gevestig is, wat 2 Korintiërs 10 vers 4 tot 6, wat Paulus sê, ons wil hierdie denkraamwerke, die wat ons so bind, wil ons verbreek, hierdie negatiewe, hierdie verkeerde manier van dink, hierdie verkeerde waardes, hierdie verkeerde oortuigings, limited en limiting beliefs wat ons het, moet verbreek word. En baie keer is dit vestings wat die duiwel kom, omdat hy dit leuns in ons kom lê, en ons het in ons verstand en in ons harte glo. En nou sê Paulus, ons neem dit gevange om dit aan Jesus Christus te kom onderwerp. Daar is ook generasiesake, ek het in 'n vorige video vertel van die Holocaust, wat in hierdie generasie nie afgehandel word nie, word oorgedra. Familiegeheime kom een of ander tyd uit, dit is verseker. Ja, die bind van die sterk man, wanneer ek gaan, sê Matteus 12 vers 29, moet ek vir die Here vra, weet hierdie houvas op my? Is dit 'n demoniese houvas? Is dit 'n denk houvas? Wat is dit wat in die naam van die Jesus Christus net gebind moet word en teruggestuur moet word na waar Jesus dit sou gestuur het, sodat ek kan vry wees en hierdie huis skoon gemaak kan word? Die laaste uitweg van alles is okkultiese bevryding. Dit na mens alles gedoen het, selfs mediese toetse, kom mens eers hierby af. Dit is nie sommer net dat mens dit doen nie, maar in sommige gevalle is dit wel waar, en dit sal die Heilige Gees openbaar. Is daar iets, as ek met die okkulte te doen gehad het, of met die okkulte geheel het, dan het ek 'n deur oopgemaak vir die Satan om my te tuister vir die res van my lewe. Tot ek dit, hoe breek ek dit? Here, ek is jammer dat ek glasie gespeel het. Ek is jammer dat ek hierdie sterre voorspel goeders lees en het glo. Ek is jammer, ek bely dit voor U as sonde.
Ek breek dit in die naam van Jesus Christus. En Here, ek bid dat U my nou sal vrymaak. Dit is wat onder andere gebeur. En dit neem ons deur hierdie proses. Die Heilige Gees kan meer aan jou openbaar. Wat is belydenis? Belydenis, Here, ek was verkeerd. Vergewe my vir dit en dit. Ek is jammer en het berou daaroor. Ek kies vandag om te breek en draai my rug op die sonde wat ek gedoen het. Help my in die proses van herstel. Wanneer ek met vergifnis besig is, Here, ek vergewe vir Johan, vir Piet, vir Koos, op grond van U woord. Ek spreek hulle vry, en ek moet eintlik hierby sê, vir dit wat hulle aan my gedoen het. Dankie, dat ek self nou vry is, deur hierdie vryspraak. Help my, met die proses van genees. Onthou, dis vergewe, maar ook vrylaat. Vergewe, en ek spreek hulle vry. Ek neem hulle nie, ek gee hulle, laat hulle nie los in parool nie. Parool beteken, ek hou vir jou dop, as jy het weer doen, sit ek jou weer terug. Dit is nie wat vergifnis is nie. Vergewe, en ek spreek vry. Wat wys dat daar genesing gekom het? Dat jy liefde het vir die persoon wat jy vergewe het. Behandel hulle goed, spreek seën oor hulle uit, bid vir hulle geluk of hulle voorspoed. Tree dus in die teenoorgestelde op. Wat is die toepassing? Stop, kry 'n plek om stil te word. Hierdie is 'n proses wat jy mooi moet gaan kyk na alles. Lees weer deur alles wat ek nou vir jou genoem het. Neem 'n stuk papier. Vra die Here om jou te openbaar. Skryf dit neer. As jy dit klaar neergeskryf het en jy een vir een bely of persoon vergewe het, verbrand dit. Skeer dit op. Gooi dit weg as 'n profetiese aksie dat dit is verby. Tetelestai. Dit is volbring. Die prys is betaal. En dan lees jy 1 Johannes 1 vers 5 tot 10. En jy gaan met jou lewe aan, tel jou kop op, want jy is 'n kind van God. Dankie dat jy saam met my kyk na hierdie proses, waardeur ek self gegaan het en dikwels gaan, want ek wil so graag naby die Here lewe, ek wil so graag 'n agent van sy seun wees. En so is die lewe 'n proses. Mag die Here jou seën en beskerm, en mag jy 'n wonderlike ervaring hê in hierdie skoonmaakproses. Tot ek en jy weer gesels, met baie liefde en waardering vir jou. Totsiens.